A few female colleagues and I want to sharpen up our self-defense skills as part of the 16 Days of Activism campaign. Could you host a few classes for us? Kan ons gepraat vir jy na jou pelletjie verdwyn? Ek het klaar die drugs as evil lecture by papa gekry. En het jy geluister? Jy het my gelos toe ek na my sussie toe gehardloop het om letterlik jou lewe te red. Wat jy verskyn dan? Kan jy nie met Vigani praat nie? Ek kan nie Lesedi se visits met Timbo cancel nie. Of jy kan hom ook toestemming gee. Ek dink jy sal vol as jy skielik nie van hulle mag sien.